Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. If your country and your people are under attack, you will do whatever it takes. Die huidige traject kan dit nie so voortgaan nie. Hulle is daar om die land te besteel. Geef me een voorbeeld van 'n minister wat nou 'n minister is wat aangekla is. Ek wil hê dat Suid-Afrika moet werk en dat almal moet 'n toekoms van geleentheid en veiligheid kry. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op en ons begin met ons nuusbulletin. In hierdie bulletin, die hof hoor vandag of Jacob Zuma se jongste aansoek oor die verwydering van die aanklaer Billy Downer geregverdig kan word. Rugby, die wedstryd tussen die Springbokke in Engeland het meer kykers op ITV1 gelok as die koning se kroning en die regering neem vandag die Suid-Afrikaanse lugdiens weer amptelik in gebruik en hervat regstreekse vlugte na Sao Paulo. Oud-president Jacob Zuma gaan vandag in die Hooggeregshof in Pietermaritzburg weer 'n poging aanwend om staatsaanklaer Billy Downer uit sy wapentransaksie korrupsiesaak met die Franse wapenvervaardiger Thales te verwyder. Die Appelhof het verlede week Zuma se aansoek eenparig van die hand gewys om die beslissing wat sy private vervolging van Downer en joernalis Karen Mon te betwis. Die staat sê Zuma se jongste aansoek is reeds gedoem omdat die grondslag waarop sy saak berus herhaaldelik en nadruklik in 6 verskillende hofuitsprake van die hand gewys is. Die DA is ingenome met die beslissing van die Appelhof wat die interdik teen 'n skenking van R50 miljoen aan Cuba bekragtig het. Die DA se woordvoerder oor internasionale betrekkinge en samewerking, Willem Faber, sê die uitspraak onderstreep onomwonde die beginsels wat goeie regering, verantwoordbaarheid en deursigtigheid beklemtoon. Hy benadruk die belangrikheid van onderwerping aan regsprosesse om openbare fondse tot die land se voordeel aan te wend. Die interdik op die 50 miljoen donasie aan Cuba is nou deur beide die Hooggeregshof en die Appelhof bevestig, wat die belangrikheid en wettige prosesse en verantwoordelike gebruik van openbare fonds beklemtoon. Die DA sal aanhou om die ANC regering aanspreeklik te hou met spandering van belastingbetalers geld. Dink 'n mens moet dalk net ook noem dat dit nie net die DA's wat by hierdie aansoek betrokke was nie, maar ek dink AfriForum het self ook 'n groot aandeel hierin gehad. Ons sal bietjie later weer daarna kyk. Die mynwerkersvakbond NEM het bevestig die arbeidsgeskil by Gold One Mine in Springs aan die Gautengse Oosrand het tot 'n einde gekom na 'n 3 dae lange stilstand waarby meer as 500 mynwerkers betrokke was. Dit het oor die werkers se organiseringsregte gegaan. Terwyl NEM daarna verwys het as 'n gijslaar situasie, hou die vakbond AMKU vol, dit was 'n beplande sitstaking om as 'n vakbond erken te word. NEM se woordvoerder, Sifiso Nkosi, sê alle werkers het uitgekom en sommige ontvang mediese aandag. Personeel van die ambassades van Amerika, Oekraïne, Duitsland, Pole, Thailand en Portugal woon vanoggend 'n gebedswaak in Groenkloof, Pretoria by om te rou oor die slagoffers van Hamas se ontvoerings en massamoord in Israel.
Die geleentheid is georganiseer deur die Suid-Afrikaanse Sioniste Federasie en sal ambassadeurs en verteenwoordigers van ambassades ontvang om hulle burgers te onthou wat sedert vroeg hierdie maand gijslaar gehou word. Die federasie wil die geleentheid benut as 'n simbool van internasionale eendragtigheid om die onskuld of die onskuldige lewens eerder te herdenk wat deur die Israels-Palestynse konflik geraak is en om Israel se reg tot selfverdediging te ondersteun. Rugby, die Springbokke het selfs koning Charles oorskadu toe hulle teen Engeland gespeel het in die halfeindstryd om die wêreldbeker. Verlede naweek se nalbytstryd in Parys het die grootste televisiegehoor tot dusver vanjaar op Britse TV gelok. Selfs meer as die aantal mense wat in Mei na Charles se kroning gekyk het. Altesaam 8,7 miljoen mense was voor hulle skerms vasgenaal toe Suid-Afrika met 'n skammele punt oor Engeland geseëvier het nadat Engeland tot in die 78ste minuut voorgeloop het. Die wedstryd het die grootste televisiegehoor van die toernooi tot dusver op die kanaal gelok. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R19.13 teen die dollar, R20.21 teen die euro en R23.14 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $34.727 en die prys van goud staan op $1.984.88 per fyn ons, terwyl Brent ruolie teen $88.97 per vat verhandel. Om mee af te sluit, die minister van openbare ondernemings, Pravin Gordhan, sal die Suid-Afrikaanse lugdiens vandag weer amptelik in Kaapstad bekendstel, 2 jaar na die redery weer vlugte hervat het. Die geleentheid sal ook gebruik word om die staatsbeheerde redery se regstreekse vlugte na Sao Paulo in Brasilië te hervat. Die SAL sal 4 keer per week na Sao Paulo vlieg met 2 vlugte elk wat vanaf Kaapstad en Johannesburg onderskeidelik sal vertrek. Gordhan sê die herbekendstelling is 'n mylpaal vir die SAL wat in die moeilikheid beland het nadat dit 16 maande lank gehok was, sakeredding moes ondergaan en likwidasie afgeweer het. Dis die einde van hierdie nuusbulletin. Baie welkom by Stroom op. Ons is terug, ek sien hierdie storie van Bongi Mbonambi raak kant nog wal. En hy kry nie einde nie. Bongi het nou 'n woord in die woordeboek vir die Afrikaanse taal. Waar is ek met hom heen? Het ek hom nou hier? Ek het hom. Bongi het nou sy eie woord in die woordeboek vir die Afrikaanse taal. Julle weet, mens kan woorde borg. En Estie Pretorius en Michelle Burger het toe gegaan en die woordkant vir Bongi Mbonambi gaan borg. Nee, dit sal vir altyd een van daardie goed wees wat ingebrand is in die sportanale van Suid-Afrika. En hoe langer hierdie storie aangaan, hoe meer kom ek agter wat se suurgat
slegte verloorders die Engelse is. Useless klomp. Kan jy nou glo dat hulle sulke slegte verloorders is? Maar nou ja, ons Suid-Afrikaners is ook nou nie juist veel beter nie, nê? Ons het ook nou maar al ons fair share van skeieregter kritiek en sulke goed gelewer die dag wanneer ons aan die verloorkant staan. Maar luister, jy kan dalk vanoggend wen, hoor. Jy moet net vas staan. Jy kan vanoggend groot wen. Jy kan hier op Nuuspod 'n gasgeyser ter waarde van R4,715 wen. As jy die naaste reg is met jou telling vir Saterdag se eindstryd. Eerste korrekte punte voorspelling vir die rugbyfinaal sal kwalifiseer. Met ander woorde, ons sal vir Sharon as die beslisser aanstel hiervan. Maar wat ek gaan doen is, ek gaan hierdie kompetisie gaan ek op Nuuspod se Facebook bladsy sit. En dan gaan jy onderaan, maar gaan kyk dit Nuuspod se Facebook bladsy is. Ek sal die een uitvee op my eie Facebook. Gaan na Nuuspod se Facebook blad toe, en dan, ek gaan dit sommer nou dadelik doen, dat dit gedoen is en klaar gekry is, nê. So, gaan na Facebook se, Nuuspod se blad toe. Drie, daar gaan ons, en daar is kompetisietyd, wen 'n gasgeyser met jou rugby telling. Daaraan. En dan gaan sit jy jou telling onderaan as kommentaar op daardie een, op Nuuspod se blad. Nie op my blad of enige ergens anders nie. Gaan na Nuuspod se Facebook blad toe en dan onderaan gaan sit jy dan die prys. En moet julle nie steur aan Jody Hendrik se kommentaar daar nie. Hy's blerry simpel. Nee, ek terg net ou Jody is my goeie vriend al vir baie jare. En ons haal mekaar maar 'n bietjie uit. Maar gaan plaas dan jou telling onderaan en dan maandagoggend is die eerste telling, as ons aan die lyn afgaan, siek, en ons kry die eerste telling wat reg is, daardie persoon sal die geyser wen. Ek dink is 'n groot prys, baie groot prys. Maandag 30 Oktober maak ons die wenner bekend. Eerste korrekte punte voorspelling vir die rugbyfinaal is die wenner. Dan sit jou telling daarin. Kom ons gaan kyk wat gaan in die sportwêreld aan net hierna.
Ek het vergeet om by te sê, daar is een ander reël. Jy moet 'n lid wees, 'n ingeskrewe lid, member van Nuuspod om te mag deelneem. Dit het ek vergeet om te sê. Is nie ek wat die reëls gemaak het nie, dis Rachel. Ja, dit is nie ek nie. Dis Rach wat so streng is, man. Jy moet ingeteken wees op Nuuspod, so dit sal geaudit word, of jy 'n ingeskrewe lid van 'n Nuuspod is, so gaan slaan daai knoppie wat sê join, en voordat jy jou telling gaan opsit daarso. Kom ons hoor, wat sê Johan de Plooy oor die sport vanoggend? Dit was net eers vir hom inkry hierso. Net so aan die gang skop, want hy's nou weer al starrig. Dit is sportnuustyd. Goeiemôre, ek is Johan de Plooy. Australië het sy 4de posisie op die Wêreldbeker punteleer verstewig deur vir Nederland te vernietig in Delhi. Die Aussies het 'n reuse 399-8 aangeteken na 100-talle deur Glenn Maxwell en David Warner en 50-talle vir Manus Labuschagne en Steve Smith. Die Nederlanders is toe in hulle 21ste balbeurt uitgebal vir net 90 lopies om aan Australië 'n 309 lopie oorwinning te besorg met 4 paaltjies vir Adam Zampa, terwyl Glenn Maxwell die vinnigste Wêreldbeker 100-tal ooit geslaan het. It's a bit weird that I had to calm myself down for the first 20-odd balls and rebuild. And I think the circumstances of, I suppose, the timing of the wickets probably changed the way I would have gone about it if it was just me and Davey at the back end. I felt like I was just super selective. Even with the boundaries I was hitting until I got to about 50 or 60, I was literally hitting them flat through the gap or picking my spots pretty clearly where I wanted to go. And then it was only at the back end where I tried to just pump everything. In sokkernuus, Kylian Mbappe het gehelp dat Paris Saint-Germain nou die topposisie beklee in die Kampioenenliga se groep F, nadat hulle met 3-0 gewen het teen AC Milan, terwyl Newcastle United hulle eerste nederlaag van die seisoen gelei het in die Kampioenenliga, nadat hulle met 1-0 geklop is deur Borussia Dortmund. Erling Haaland het 2 doele aangeteken om te help dat Manchester City met 3-1 wen by Young Boys van Switserland, en Celtic het 2-2 gelyk opgeëindig in Glasgow teen Atletico Madrid. En ten slotte rugbynuus, die wenner van Saterdag se Wêreldbeker eindstryd tussen Suid-Afrika en Nieu-Seeland sal die geskiedenisboeke herskryf deur die eerste land te word om 'n 4de titel te verower. Nieu-Seeland se afrigter Ian Foster sê die ontmoeting tussen hierdie tradisionele vyande sorg vir die perfekte eindstryd. Probably couldn't be scripted better, could it, in many ways. You know, from an All Black view, South Africa's always been the great foe, and, you know, we look at all our battles over the years, it's always been massive respect for each other about how we go about our work, and, you know, you got two teams that have got a chance to create some history. We've been the first team to win it 4 times. I guess that'll be spoken about at some point. You know, there's a lot at stake, and to play them in a final, it just couldn't be better. En dis jou jongste sportnuus. Dankie Johan de Plooy. Daar is iets wat ek nie in ag geneem het nie. Daar is mense wat nie Facebook bladsy het nie. Sharon het 'n oplossing daarvoor. Julle kan vir haar WhatsApp. Sy sal vir julle akkommodeer en daar sê sy vir julle, jy moet dis 'n groen skyfie agter jou naam hê as jy wil deelneem om hierdie gasgeyser by Gas Genie te kan wen. En sê baie dankie vir Gas Genie wat Nuuspod ondersteun. Ek wil sê Margaretha en die Reg word nou herdoop na verkeerd. So, gaan neem deel. En kyk of jy daai gaskiezer, wel, dis 'n groot kans, mense. Jy kan regtig 'n gaskiezer wen. Vir saksfyk. Hey, kom ons gaan kyk na die koerant nuus. Wat staan daar? Alles in die koerante net hierna.
Koerante Business Day berig die tesourier het ingestem om die instelling van die tweeledige aftreestelsel met 'n jaar uit te stel, voorts is daar ook voldoen aan 'n versoek van Kusatu om die bedrag wat onmiddellik vir werkers beskikbaar is van R25.000 tot R30.000 te verhoog. Beeld berig eerstens oor die reuse skade wat aangerig is by die museum in Lichtenburg toe dit afgebrand het. Onvervangbare geskrifte en ander items van generaal Koos Delary en Siener van Rensburg is vernietig en 'n deel van die stadsaal het ook in die slag gebly. Die koerant skryf ook oor die rassistiese voorval waarby die Springbok haker Bongi Mbonambo betrek word. Die het glo reeds verlede jaar plaasgevind en die kanse is goed dat hy Saterdag sal uitdraf. Laastens word berig die veearts wat na bewering amok gemaak het in die Silver Lakes landgoed in Pretoria, Dr. Dou Grobler, sal nou eers na sielkundige evaluering moet gaan om vas te stel of hy verhoor kan word. The Star en Pretoria News skryf die Moslem Regsraad gaan alle Israeliese maatskappye en produkte boikot. Die raad sal geen goedere of dienste wat van Israel afkomstig is as halal sertifiseer nie. En dan Sowetan het met van die mynwerkers gepraat wat ondergronds by die Gold One myn. Ek weet nou nie meer of hulle gijslaar gehou is of gestaak het of gewat het nie. Want dit is nou sulke teenstrydige berigte hieroor. Ons moet nou maar kyk wie praat die waarheid hieroor. Die koerant berig ook, AMKU dring nou daarop aan dat alle mynwerkers stem oor die lot van die vakbond by die myn. Citizen skryf, AMKU het nie net die mynwerkers gijslaar gehou nie, maar ook 'n swak regering en die ekonoom Dawie Rood sê dit kom neer op ekonomiese terrorisme. Volksblad lei met die berig oor Bongi Mbonambo. Tweedens skryf die koerant weggolbrande veroorsaak steeds verwoesting in die Noord-Kaap. Die burger berig oor die reuse vloedskade aan paaie in die Wes-Kaap wat nagenoeg R500 miljoen beloop. Verdere skade wat die naweek op die tuinroete aangerig is dra by tot die probleem. Aanvanklik was 154 paaie gesluit en tans is 23 steeds onbegaanbaar. Tweedens skryf die koerant die Wes-Kaapse Onderwysdepartement stel ondersoek in na die heraanstelling van 'n onderwyser wat in die Parel afgedank is weens seksuele aanranding. Die onderwyser is nou glo in die Oeverberg aangestel. En laastens is daar nuus oor 'n dragtige Mary wat in Pakalsdorp in George met 'n graafmasjien gered is. Cape Times skryf AMKU sê daar moet nie 'n bohaai gemaak word van die gijslaarsdrama by Gold One myn nie. En dan The Herald wat berig die speaker van die Nelson Mandela Bay Raad Eugene Johnson ondersoek die moontlikheid dat die burgemeester Gary van Niekerk die gedragskode vir raadslede oortree. Het volg nadat van Niekerk na bewering 'n prokureursfirma teen R500.000 namens die munisipaliteit aangestel het. Die koerant skryf ook oor Metrorail se roete tussen Kariga en Gqeberha wat oopgestel is vir pendelaars. Daily News skryf die adjunkregter president Roland Sutherland het in die Hooggeregshof in Johannesburg beslis die wet op basiese diensvoorwaardes wat ouerskapverlof reguleer, het teen verskeie tipes ouers gediskrimineer en hy het sy beslissing kraamvoordele aan beide ouers toegestaan. Ten slotte Namibië, die Republikein in Windhoek berig Meatco het aangekondig produsentepryse word van November tot Januarie 2024 met tussen R1.50 en R2.50 op sekere gewigsklasse gesny. En tweedens skryf die koerant daar heers onsekerheid oor die duisende tonne lithium-erts wat die Chinese mynbouer Xinfeng Investments in Walvis Bay berg.
Sharon sê ek moet haar WhatsApp lees. Waar is haar WhatsApp? Ek maak net die WhatsApp oop. Sharon. Sy vra ja, natuurlik. Okay, ja. Natuurlik is dit ag ek is so bly vir mense soos Sharon in my lewe. Ja, dit is waar. Daar is mense wat nie ingeskryf is nie, wat maandeliks 'n bydrae maak tot Nuuspod. En mens kan hulle nou nie jy's heeltemal reg, Sharon. So Reg, ons gaan dit moet verander. En vereers dan nou net hou by die feit dat jy 'n subscriber moet wees. Kom ons maak dit maklik. Almal wat subscribers is, kan deelneem. Ja, jy's heeltemal reg, Sharon. Dit verskaf so 'n bietjie van 'n praktiese probleem en natuurlik is daar mense wat nie ingeskryf is nie, wat maandeliks bydraes maak. Ag, dankie tog dat jy daaraan gedink het. Amper was ek weer in die moeilikheid vir niks gewees nie. So honest mistake. Ja, ons gaan dit moet hou by mense wat gesubscribe is tot die kanaal. Is reg so. Maar ek wil tog mooi vra vir die wat nie bydraes maak nie, of julle dit nie wil oorweeg om 'n lid van Nuuspod te word teen R19.99 per maand. Dis nie eens R20 nie. Jy is so goed op hoogte van nuus wat jy by enige ander nuus bron kan wees in Suid-Afrika. So asseblief oorweeg het om dit te ondersteun. Dit is baie ure se werk. Dit verg regtig ou se aandag om te sorg dat jy op die pols van nuus bly en dat jy daar is. So R20 'n maand. En dis nie verpligtend nie, dis 'n oproep, is 'n versoek. So. Dankie Sharon dat jy vir my daaraan herinner het. Net hierna kom ons terug met landbounuus. Ek is terug, ek het 'n stukkie landbounuus vir jou uit Landbou Weekblad uit. Sonkrag, groter belastingverligting vir verbruikers op pad. Nog 'n versoek word aan Jan Tax gerig om die belastingaansporing vir sonpanele na battery en wisselrigter uit te brei. Suid-Afrikaners wat sonpanele op hulle huise se dakke sit, kom vanaf Maart in aanmerking vir 'n 25% belastingverligting op sonpanele wat hulle opsit. Enoch Godongwana, minister van Finansies, het in die begin van die jaar die verligting aangekondig. En die 25% is wel beperk tot R15.000 en dit geld net sonpanele. Nie vir die res van 'n sonkragstelsel wat duurder komponente soos batterye en wisselrigters insluit nie. Kenners het egter al voorheen gesê die R15.000 perk
dek net van 10% tot 15% van die totale koste van 'n sonkragstelsel wat huishoudings installeer. Besighede kom vanaf Maart in aanmerking vir 125% aftrekking binne die eerste jaar vir hernubare energieprojekte. Dis ons landbounuus vanoggend. Ek sien Tineke gee vra hier. As ons in jou rekening inbetaal meer as R20. Nee, ons het mos nou gesê, Tineke, almal wat subscribe, kan deelneem, wat as subscriber ingeskryf is. So daar's nou nie daai ding van net die, as jy 'n member gejoin is nie. Ek is jammer, ek het nie gedink daaraan toe ek dit nou voorgestel het nie. So, nee, vergeet nou van, net, jy moet net 'n subscriber wees. Is al wat jy moet wees. Dis dit. So daar's nou geen vereiste vir join as 'n member nie, Tineke. Baie dankie vir almal se ondersteuning op verskillende maniere. Daar is inderdaad mense wat maandeliks 'n bedrag inbetaal in Nuuspod se rekening. En die reël dan nou vir die aangesluite members verval dan nou vir hierdie kompetisie. As jy 'n subscriber is, dan kan jy deelneem aan die kompetisie. Dan kan jy die gaskiezer wen. Ja, Yuri sê vir my, ek moet dit R20 maak. Het klink am so pepstores-agtig as my sê R19.99. Dis inderdaad so. En dan het Henkie antwoord hier, so dis YouTube het hierdie goed mense, hulle dis ook maar 'n struktuur waar volgens hulle werk. So ek het ook nog nie altyd te sê daaroor nie. Sien, hy sê hulle slat hom $3.99. Maar is dit nou Australiese dollar? Tuis, nie te min. Luister, ons het nou gekyk na die kompetisie. Ons sal nou weer daarna kyk. Ons hoofstorie vanoggend is 'n baie ontstellende storie. Ek plaas hom gou vir julle oor. 3 vriende wie se lewe dramaties verander is na 'n TikTok video oor diskriminerende gedrag by Goldreef City. Is waaroor vanoggend se storie gaan. My goeie vriendin Irma Green van Caxton Network News het hierdie storie gedoen en hy's gisteraand vrygestel. En dit gaan oor hierdie video wat ek nou vir julle gaan speel. Kyk hierso. Waar is hy nou? Daar is hy. Ek gaan hierdie video vir julle speel en dan gaan ons die saak gou nou verder bespreek. Luister gou hierso. Nee, jy moet teruggaan. Waar was jy nou? Stop. Gaan terug. Jy's by die verkeerde plek. Waar is daar die video nou? Daar sy. Ek gaan hom nou vir julle speel, hy het vasgehaak daarso.
So ek wil hom net gou vir julle weer 'n skop gee, dat hy kan oopgaan en julle dan nou ook die video kan sien. Ek maak hom gou oop en dan is ek nou terug. Daar sê, hier is ons met daardie video waaroor hierdie storie gaan. Ek trek hom terug en dan kyk ek gou na hierdie of luister na hierdie video. So, let me tell you something. We're in this line, yeah? We're in a line. In this place. And Gold Reef? Yeah, Gold Reef. People will make sound effects here if you're black. Just saying. Monkey sound effects. So, just know that. Dis die een video. Hier is die volgende video. Nee man, hoekom maak jy die ding nou so? En dan in hierdie video sê sy niks nie, maar sy plaas die foon op 'n baie subtiele manier, strategies, sodat die gesigte van 3 mense agter haar gewys word. En wat hier gebeur het, is dat sy hierdie mense valslik betrek het by rassisme en diskriminasie. Milan Kreyer, Rees Lopez en Jude Fraser Grant was die dag by Gold Reef City. En sy het hierdie goed op TikTok gesit. Die EFF het daarbey betrokke geraak. Mense het begin om vir hulle doodsdreigemente te stuur en die volgende oomblik toe is dit hel om hulle. Hulle het gelukkig besluit om hierdie saak verder te voer en 'n saak te gaan maak en nou het Gary Nel en sy private vervolgingseenheid ook daarbey betrokke geraak. Kom ons speel gou 'n stukkie van hierdie video waar Gary met Caxton praat. Racism is very serious, but so is the opposite of that. False allegations of racism is equally serious, so we are very serious about, and we've got we've got 3 cases where there's false allegations of racism, and that destroys people's lives. As one would expect that if there's real racism allegations, that it should destroy your life because that's fitting. But if the false allegations of racism destroys people's life and unfairly so. So it's so easy to make false allegations of racism, and the person that will have to cover for that, I mean, that's almost impossible. That's almost impossible. So your third question is in fact the answer to the first question. I think that it's equally serious and demands the same kind of attention. So, but we're very strict on the fact and strong on the fact that allegations of racism should get attention, should get all the attention it deserves, but so we also say that false. Dis Gary se reaksie daarop. Kom ek lees gou vir julle 'n stuk van hierdie berig, sodat jy ook binne die konteks daarvan kan kom. What was supposed to be a fun day at Gold Reef City turned into a nightmare for 3 young people when a TikTok video claiming that they were racists went viral. It led to death
threats at one stage. They had to leave South Africa to escape the social media tsunami that had hit them. Yesterday morning, with the support of Advocate Gary Nel, head of AfriForum's private prosecution unit, and his team, additional affidavits to bolster a case against the young female law student Nyabula Madlanga, who posted the videos, were filed at the Boysens police station in Johannesburg. A case was previously opened but closed by the police as undetected. Milan Kruyer and close friend Reese Lopez, accompanied by their parents and members of the AfriForum unit, requested the Boysens police to investigate criminal injury and criminal defamation. This comes after the Boysens Magistrates Court on Monday granted an interim protection order against Madlanga. It was found that there was prima facie evidence that she had indeed harassed the victims. She was ordered not to do so again and may not enlist others to harass them either. The court order forbade her from mentioning them on social media. A warrant was issued for her arrest, but it was suspended on condition that she comply with Monday's order and attend the court proceedings on November 20 to argue why the interim order should not be made final. The incident that sparked the process happened on July 6, when Kruyer, Fraser Grant and Lopez were queuing to board the Storm Chaser ride at the fun park. According to affidavits by the three, they noticed three women staring at them but did not think much of it. They continued their day without any further incident. In an affidavit, Fraser Grant states, "I had a really fun day with my friends. The following Sunday and Monday, the three received threatening messages on social media. The messages were of an intimidating nature. I was being accused of being a racist. I was also threatened to be killed and hurt." The three youngsters were confused and had no idea why anyone would call them racist, much less threaten them with murder. In the video, Madlanga filmed herself saying, "So let me tell you something. We in a line in this place and Gold Reef, people will make sound effects if you are black." Jy het nou self daai video gesien waarin sy dit sê. The video trended soon afterwards, and one comment suggested, "If you have a video of them, please post so that black people can deal with them accordingly." They fucked around and said now it's time for them to find out. Madlanga subsequently shared another video of the three, which shows Lopez chewing something, Fraser Grant handling her phone, and Kruyer looking off into the distance. In a third video, she posted a link to an interview that Lopez did on his foreign exchange trading business. Continued threats on social media were made against the three, and on August 1, Kruyer and Fraser Grant went to Umhlali police station in KwaZulu-Natal, where they lived, to open a case. Die polisie wou toe nou nie 'n saak oopmaak nie, hulle is na Boysens toe verwys. Uiteindelik het iemand hulle tog gehelp om verklaringe af te lê, en is die saak nou oopgemaak, en AfriForum dan nou wat hierdie saak ook verder gaan neem. Mense, dit is 'n verskriklike ding wat 'n mens oorkom. 'n Verskriklike ding. Dat 'n mens vals van rassisme beskuldig word in hierdie land, is dit iets wat vernietigend is en iets wat met alle mag bestry moet word. Skokkende storie, lekker ene daardeur Caxton, Irma, baie dankie vir daai storie.
Dis 'n lekker sterk storie daai. Ons ander hoofstorie van die oggend is daar seker een van die grootste massa skietvoorvalle in 'n baie lang tyd vanoggend weer in Amerika voorgekom het. Minstens 22 mense dood met die laaste berigte wat ek gekry het. Tussen 50 en 60 mense beseer, dis in Lewiston, Maine. Hulle sê, minstens 22 mense dood, 50 tot 60 gewond. Dit is by verskeie plekke, waaronder ook 'n rolbal nie, bowling alley en 'n kroeg in Lewiston. En hulle sê nie wat hierdie persoon se motief is nie, niemand weet nog nie. Ek wil nou juist kyk as ek Reuters hernie of hulle al vir ons nuwe nuus het, maar ek sien dat hulle net sê police hunt for man linked to major mass shootings. En dit was nou 7:50 gewees. So hulle het nog nie hierdie man gevang nie. Maar hulle het hom geïdentifiseer as ene Robert Card, dink ek. En dan is dit interessant dat ek ergens op Twitter raak gelees het, ek wil gou daar kyk of ek hom kry. Daar is hy. Wat hulle sê dat hy al voorheen homself gaan aanmeld het dat hy 'n weermaginstelling wil aanval. Hulle het hom vir 2 weke waarneming gehad en toe vrygelaat. En nou vanoggend hierdie voorval. Hier is 'n berig van NBC News af wat ek by Monica in Amerika gekry het. Dankie Monica. Reporting, NBC News can confirm 22 dead in this shooting in Lewiston, Maine. 3 locations police are investigating and 55 to 60 people injured. I want to bring in now Clint Watts, former FBI special agent and an MSNBC national security analyst. Clint, this is indeed a mass casualty event. These numbers are ticking up higher. An extraordinary tragedy. 22 people dead, 55 to 60 injured. They believe the shooter went to 3 different locations. Let me just first get your reaction to the notion that one person in what we believe, again, we're just confirming details here, what we believe is an hour, between 7:15 and 8:15, visited 3 locations and was able to inflict this much pain, this much horror in the city of Lewiston, Maine. Your thoughts? Yeah, Alex, it is just devastating to see this happen time and time again. I think the other thing is the images that you see there of the shooter, which law enforcement has gotten out very quickly. As Frank noted, that's what they felt like they needed to do to identify this person and try and bring them in. Those images that you're showing right there are bad news. You can just look at it. It's an AR-15 style weapon with a scope, with a tack light. You're looking at pants that, seem to be some sort of military-looking cargo pant. Those could be cargo, combat style boots of some sort. It looks like that's there, and the individual seems to be moving with that weapon with the intent to kill. So I think everything that I've seen so far, and note that I've only seen so much so far, I just got alerted to this a little while ago, this is the worst case scenario. It's a shooter that's going to multiple locations. Ja, die arme Amerika, dit is verskriklik om te dink dat 'n mens... You remember just a few weeks ago when... dat 'n mens onder so iets moet gebuk gaan. Dit verstom my elke keer.
As dit gebeur, absoluut, ek is absoluut verstom elke keer. Hoe werk dit? Hoe gebeur dit? Wat gaan aan dat hulle so iets moet deurmaak? Mense, ek is baie jammer. Ek het regtig 'n honest mistake gemaak. Ek het nie gedink nie. Asseblief, moet nou nie vir my verkeerd verstaan nie. Ons het dit nou reggestel. Almal wat subscribers is, kan deelneem aan die kompetisie. Asseblief. En niemand is verplig om ooit enige iets vir Nuuspod te betaal nie. Ek het dit nou al 100 maal gesê. Jeanette, jy hoef nie van die kanaal af te gaan nie. Niemand verwag enige iets van jou nie. Al wat ons verwag is dat jy 'n subscriber moet wees as jy in die kompetisie wil deelneem. Ek dink dis 'n fair reël. Jy moet dan iets gee om aan die kompetisie te mag deelneem. Bedoelende 'n knoppie wat jy moet druk. Nie geld wat jy moet gee. So, verstaan jy? So, jy kan aan die kompetisie deelneem. Ons sal in die vervolg 'n beter plan maak, want ek dink dit is ook net fair. Dat mens sal om iets soos daai geezer te kan wen, ou moet dan iets doen daarvoor. Maar daar's nou nie 'n manier, ons het nou nie gedink aan 'n manier hoe om dit te kontroleer nie. So nee, kom ons maak dit nou net subscribers hierdie naweek. As jy subscriber is en jou telling is reg, die eerste een wat reg is, en Sharon is die baas daarvan. Dit help julle beklei met my nie, en dit help julle beklei met haar nie, want sy het niks met Nuuspod te doen nie. Sy doen dit uit haar eie vrye wil uit. Sy gebruik haar eie tyd hiervoor. So julle moenie met haar beklei, asseblief. En jy hoef nie, niemand hoef iets te betaal nie. Ek het mos gesê, ek gee dit verniet. Alles gee ek verniet, maar ek vra as jy kan, help asseblief. Ons gaan oor na 'n stukkie plaaslike nuus toe, en dis eintlik 'n stukkie nuus wat ek gister al wou deel, maar die tyd het my ingehaal, en dit gaan oor daardie blou lig mafia van die adjunk-president, wat waaragtig waar terug is by die werk. Jy kan dit nie oor vertel nie. Hier's Ian Cameron daaroor. 8 members of the Presidential Protection Unit from the South African Police Service attacked 4 civilians on a highway in Gauteng, while all 8 of those cops are back at work with the South African Police Service. In fact, all of them are now back to supposedly serve and protect, seemingly only serving and protecting the political elite and certain political figures, mostly from the ANC. How is it possible that the disciplinary process in the South African Police Service has deteriorated so much that you can blatantly commit criminal offences and come back to work after your 60-day suspension period has lapsed? Is it not taken seriously enough? It's an embarrassment to the good cops out there, putting their lives on the line while these hooligans behave themselves the way they did. It's astounding that the National Commissioner of Police, Fanny Masemola, Bheki Cele, the Minister of Police, the Deputy President, Paul Mashatile, as well as the President, Cyril Ramaphosa, actually condone this. Firstly, through their silent diplomacy, they condone this. Their lack of action and actual response is also a way of showing that you condone criminal action. It also indicates to us that the South African Police Service is a place where criminals can flourish. The South African Police Service is a place where criminals really can build a flourishing career for the future. The South African Police Service has become a place where if you want to form part of a political criminal organization, you can find that role within the parameters of the South African Police Service.
And I don't say this lightly because I know to many of the good cops out there, they would say, but what about us? And I know that the good cops out there are in the majority. But unfortunately, the political cancer at the top of SATS has got the South African Police Service in such a tight grip that criminality is what flourishes in South Africa. It is one of the reasons that we are now one of the top organized crime countries in the world. Well, these 8 cops are back at work, and we will fight from Action Society's side to have them removed and have them sacked. It cannot be that we openly see cops, or rather, that we see cops openly commit criminal acts, and they are still allowed to work for the police. It cannot be allowed. And the police saying that there's still a criminal investigation, etc., that's fine, be that as it may. But if you see them blatantly committing a criminal offence, there's no reason for you not to sack them. And I want to see if those members, what would their response be if they were to just be sacked? Are they going to fight that? Because the public will support it. We want them to be sacked. We want them to be removed. Absolute embarrassment. It's made ranks cheap. And it's embarrassment to the good members that still put their lives on the line and wear the uniform with pride. Dis Ian Cameron oor die saak van die blou lig mafia bende van die adjunkpresident wat wragtig weer toegelaat is by die werk. En net weer teken dit van wat besig is om in Suid-Afrika te gebeur. Maar hoor hierso, is hierdie nou vir julle 'n storie? Ek weet nie wat besiel die Wêreldbank nie. 1 miljard rand aan Suid-Afrika vir die beëindiging van die kragkrisis. Ag, asse, freaking, sokken, belief. Wil julle nou vir julle blind hou? Wil julle nou vir julle kortsigtig hou? Julle sien, hoe word ons geld gesteel dag vir dag met die mees asembenemende projekte wat jy kan bedink, net die mees kreatiewe maniere wat jy kan bedink. Is daar elke dag 'n nuwe manier hoe die makmoegos geld by ons steel? Julle sien dit gebeur, julle hoor dit gebeur, julle lees in die nuus dat dit gebeur. En dan kom julle en julle gee 1 miljard rand vir die beëindiging van die kragkrisis. It's never gonna happen. Dit gaan nie gebeur nie. Die kragkrisis se beëindiging beteken dat die makmoegos nie meer geld gaan kry nie. Hulle sal alles doen om die kragkrisis vir ad infinitum, forever and a day te laat aanhou. Want dis die voertuig waardeur hulle geld steel. En verragtig waar daar gaan gooi hulle 1 miljard dollar in hulle keelgate af. Want dis wat gaan gebeur. Hulle gaan dit steel. Hulle het dit klaar gesteel. Hulle het dit klaar uitgegee. Nole, for sucks fake man. Waar leef jy? In watter wêreld leef jy? Om te dink dat jy in alle erns vir die Suid-Afrikaanse regering 1 miljard rand kan gee om sy kragkrisis te beëindig. En dan sê hulle is gretig om hulp aan Suid-Afrika te verleen.
Maar wag hiervoor. Hulle sê die program waaraan die lening gekoppel is, het 2 fokuspunte. Eerstens sal dit die herstrukturering van die energiebedryf deur middel van versnelde ontbondeling van Eskom ondersteun. En Eskom help om sy spesialisgebiede te fokus. Tweedens is die lening ten doel om die regverdige energieoorgang te bewerkstellig en sodoende Suid-Afrika se koolstofvoetspoor te verkry. Wag vir hierdie sin. Die program kom op 'n deurslaggewende tyd vir Suid-Afrika, aangesien dit broodnodige fiskale en tegniese ondersteuning sal bied wat ons in staat sal stel om ons beleidsprioriteite in die energiebedryf na te streef, insluitend die verligting van die kragkrisis op lang termyn, die stimulering van die betrokkenheid van die private sektor en die skepping van werksgeleenthede in hernieumbare energie, sê niemand anders nie as Magosi Legete, adjunkt direkteur-generaal en en mafia-bende lid van bate en laste bestuur van die nasionale tesourie. They never learn. They never learn. Mense, daai geld is af in die maakmoegoes se keelgate. It is goners. It is goners. Daar's nog stories wat ek met julle wil deel. Miskien kan ek hoorie so, miskien moet ek net vinnig hierdie een met julle deel. Want dis nou nogal 'n half 'n belangrike een. En dit gaan oor daardie verslag van 15.000 Suid-Afrikaners wat dalk weens besoedeling kan sterf teen 2050. 'n Nuwe studie deur die Sentrum vir Navorsing vir Energie en Skoon Lug wys dat lewensverlies by die duisende kan beloop as daar nog vertragings is om steenkoolaanlegte uit bedryf te stel. Kyk man, ek weet dat dit vir ons beter is om sonder steenkool te werk. Maar dit wat beter is ook nie altyd noodwendig die beste nie. En daarmee stem ek met almal saam wat sê dat ons nie kan bekostig om den dode nou afstand te doen van steenkool nie. As jy my wil oortuig van 15.000 mense wat teen 2050 dood kan wees weens besoedeling as gevolg van steenkool, dis 25 jaar van nou af. Dit is hoeveel mense per jaar, klink vir my redelik normaal. Dan moet jy ook vir my die syfers wys van die afgelope klompie jare en hoe of jy bepaal het of daar hoeveel mense die afgelope 25 jaar dood is aan besoedeling. Hierdie is 'n blaatante poging van hierdie hele ding wat vir ons wil dwing om op 'n sekere manier oor die klimaat te dink. En dink mense stupid. Dat jy nie kan 2 en 2 by mekaar tel nie. Ek het niks teen natuurbewaring en klimaatbewaring en maatreëls nie. Maar moenie van mense kleit maak nie, man. Dis soos hierdie windturbines wat hulle mos het, hierdie windelektrisiteitsskeppers. Almal wil dit nou deesdae hê. Maar weet jy hoeveel olie gebruik die goed? Weet jy hoeveel olie mors die goed?
Weet jy hoeveel voëls gaan dood as gevolg van daai goed? Nee man, ons is besig om onsself verskriklik te bullshit in sekere opsigte. En ons het dit al baie gesê, ons gaan dit nog baie sê in hierdie program. Moenie ons hond vat nie. Het 'n vriend van my altyd gesê. Groetnis, alle heil en seën, dis tyd om te groet vanoggend. Ons is 'n bietjie oor ons tyd. Maar dit was lekker om met julle te gesels. Baie dankie dat jy deel is van Nuuspod. Dankie dat jy op verskillende maniere deelneem en lojaal is en groet. Onthou asseblief, jy skuld Nuuspod niks. As ek vra, dan vra ek, as jy kan, help asseblief. As jy nie kan nie, die materiaal is hier. George, alle heil en seën, steek hom stinkie. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod.